is 'n kinderdiens, en is 'n voorreg wat ons het om hier te kan wees, en eintlik is ons allemaal kinders van die Here, en is 'n kinderdiens vir ons allemaal. Die Here is hier. Die Here is teenwoordig. En aan hom, die enigste en alwyse God, behoort die heerlikheid deur Jesus Christus tot in ewigheid. Waar ons nou hier by mekaar is, mag ons die Here se vrede ervaar wat alle verstand te bowe gaan. Ons kom eindelijk vandag aan die einde van ons 40 dae reeks en gaan ons gou so vinnig net 'n arendsvlug oor wat ons al gehoor het, wat ons geleer het en wat ons saam in klein groepe gedeel het. En ons het begin met week 1 en ons het gesê dat ons het almal vriende baie nodig en het ons 'n bietjie gaan stilstaan by die boek van Filemon, die brief van Filemon, en het ons gesien waar Paulus dan ook skryf en vra dat hy vir Onesimus sal terugvat, maar nie meer as 'n slaaf nie, maar as 'n broer in Christus. Toe het ons by week 2 bietjie gaan stilstaan met die tema van nuwe vriende as gevolg van die Here, en ons het daar na die nuwe kerk, die eerste kerk gaan kyk in Handelinge. En daar het ons gesien dat hulle onder andere staan daar so in vers 42, hulle het hulle heelhartig toegelê op die leer van die apostels en die onderlinge verbondenheid, die gemeenskaplike maaltyd en die gebede, wat dan eintlik die vier bene is waarop die gemeente of die kerk staan, wat dan ook bekend staan as kerygma, diakonia, koinonia en liturgia. Dan het ons hier by week 3, het ons ook vir mekaar gesê dat vriende vorm mekaar en daar het ons gaan stilstaan by Galasiërs 6 vers 1 tot 5 en 1 Timoteus 5 vers 1 tot 2 en het ons ook gesien dat hoe ons in mekaar se lewens inwerk en mekaar eindelijk op 'n manier vorm. Ons het in week 4 het ons gekyk na Christelike vriendskappe wat baie besonders is en het ons ook daar weer eens Romeine 16 wat ook vandag se teks is, Romeine 16 vers 1 tot 16 gelees en gekyk dat 'n Christenvriend is besonders in vergelyking met 'n gewone vriend. Daar is baie meer en baie dieper in Christenvriende. En in week 5 het ons gesê dat ons vriende is deur dik en dun. En daar het ons onder andere by Spreuke gaan stilstaan. En die bekende teks wat jy in Spreuke ken is die ene. Yster slyp yster, vriende vorm mekaar. En het ons daar vir mekaar gesê dat wanneer ons deur situasies gaan en ons skouers skuur, is ons besig om in mekaar se karakter te bou. En ons het dan in week 6 het ons gekyk na Jesus se vriendekring en het ons daar na die teksgedeelte van 2 Timoteus 2 vers 1 en 2 en 3 vers 10 tot 17 gekyk en ons het veral gekyk na rolmodelle. Ons het gekyk na hoe Paulus en Timoteus se verhouding was. Toe by week 7 het ons gesê, ons eer Jesus deur mekaar onvoorwaardelik te aanvaar en het ons vir mekaar gesê dat ons moet mekaar aanvaar en mekaar verwelkom. En dan het ons gaan kyk na Romeine 14 en die gedeelte wat sê, aanvaar die een wat in die geloof swak is sonder om met hom te stry as sy opvatting van joune verskil. En het ons mekaar gesê dat aanvaar mekaar dan soos Christus julle ook aanvaar het tot eer van God. En dan verlede week het ons hier by week 8 het ons gesê dat as vriendskap eindig en het ons gaan kyk na Paulus en Barnabas en die geskil wat tussen hulle gebeur het oor Markus Johannes wat Barnabas se neef is en het ons gaan stilstaan by Handelinge veral Handelinge 15 vers 36 tot 41 en het ons ook daar verlede week iets gesien en iets geleer. Drie goed wat na vore gekom het was, dat in hierdie geskil, in hierdie wat hulle so bietjie, daar staan, hulle het hewig verskil, dis nie net 'n bietjie verskil nie, hulle het so hewig verskil, dat hulle paadjies op 'n stadium geskei het, maar drie goed wat ons kan vashou, en wat ons vir mekaar ook heeltyd kan herinner aan, is die volgende, dat nie Paulus of Barnabas het opgehou om die Here te dien in hulle geskil nie. Dat hulle meningsverskil het hulle nie vertroetel en selfbejammeringswaardig geraak en verbitterd geraak nie. En hulle het ook nie oor mekaar geskinder nie.
Hulle het actually nog vir mekaar gebid ook. En dan sien ons, waar kom dit alles op neer? En dit sien ons in vers 28, dat sê, ons weet dat God alles ten goede laat meewerk vir die wat volgens sy wil geroep is. En het ons dan ook verlede Sondag die voorreg gehad om dan ook die nagmaal te gebruik. Nou vandag sien ons by week 9 waar ons einde is, kom ons vier ons vriendskap. En hulle sal sien in die boekies wat ons in die klein groepe gebruik het, sal hulle sien dat daar eindelijk nou ook verwys word na die nagmaal. En het dit so gewerk dat ons die nagmaal verlede Sondag gehad het, maar as die mens nou die boekie volg, nou precies so volg, dan sal die nagmaal eindelijk vandag moes plaasvind. Wat eindelijk daai vriendskapsviering is, want die nagmaal is waar ons om die tafel van die Here sit en ook in Christus daai vriendskappe met mekaar kan deel. So, vandag is ons tekst dan weer eens Romeine 16 vers 1 tot 16. En ek wil hê as jy jou Bybel nou so oopmaak voor jou, ons gaan uit die 83 vertaling uit, dit gaan vir ons gespeel word, die klank en die woorde, maar as jy wil volg in jou eie Bybel, dis die 83 vertaling, en dan wil ek dan die volgende as 'n gebedslied, dis 'n opgewekte lied, maar dis eintlik 'n gebedslied, vir ons, om vir ons te sê dat die kern en die krag van die Bybel. Lees jou Bybel elke dag. Lees jou Bybel elke dag. En bid tot hom, ja, praat met hom en luister na sy stem elke dag. Die Bybel is die stem van die Heer. Daar is hoeveel wat ons daaruit kan leer. Van die skepping en die vloed en van baie ander goed en die wonderdade van die Heer. Lees jou Bybel elke dag. Lees jou Bybel elke dag. En bid tot hom, ja, praat met hom en luister na sy stem elke dag. Van die uittog uit Egypte kan ons lees, van David en Goliath jy lees. 40 jaar in die woestijn, die zwaar kry en die pijn, maar God was altyd daar gewees. Lees jou Bybel elke dag. Lees jou Bybel elke dag. En bid tot hom, ja, praat met hom en luister na sy stem elke dag. Die Bybel is die stem van die Heer. Daar is hoeveel wat ons daar kan leer. Jesus het vertel van liefde en van hoop, en deur sy bloed is ons vrygekoop. Lees jou Bybel elke dag. Lees jou Bybel elke dag. En bid tot hom, ja, praat met hom en luister na sy stem elke dag. Kom ons sluit aan die oë. Here, dis 'n oproep. Lees jou Bybel elke dag. En dat ons tot U moet bid, Here, want dit is deel van ons verhouding met U. En dankie dat ons so in kontak met U kan wees, kan luister wat U sê en ook met U kan praat. Here, waar die woord nou oop is, wil ek vra dat U deur die woord U stem helder sal laat klink in elkeen van ons se ore en ook in ons harte, dat ons sal luister en sal doen. En Here, as daar dinge is wat binne ons moet verander, dalke manier van hoe ons dink, dalk is daar 'n grens wat ons moet oorsteek, help ons deur die Gees om ook dit reg te kry. Wil U self die woord kom oopbreek vir ons? Wil U my diep in die kruis en wegsit, Here, dat dit miskien dalk net my stem is, maar dis U woorde. Amen. As ons nou so by Romeine is, gaan ek so twee kort stukkies vir jou, ek het dit nou uit mekaar uitgehaal, net of jou begin te sê van die boek Romeine, en waar ons vandag is, laat jy net, wanneer ons die stukkie dan saam lees, dat jy net jouself kan plaas, waar is ons, en wat is eintlik die agtergrond, wat vir jou baie help,
met die verstaan van die gedeelte. So die gedeelte gaan nou vir ons in Afrikaans opgesit word. So kom ons kyk en luister en kry onsself en positioneer onsself binne in die boek Romeine. Paulus se brief aan die Romeine. Dis een van die langste en betekenisvolste dinge wat ooit geskryf is deur die man wat voorheen bekend was as Saulus van Tarsus. Hy was 'n Joodse rabbi wat aan 'n groep behoort het, bekend as die Fariseërs. En hy was passievol en toegewyd aan die Torah van Moses en die tradisies van Israel. En hy het Jesus en sy volgelinge as 'n bedreiging beskou. Maar toe het hy 'n radikale ontmoeting met die opgestane Jesus gehad, wat hom as 'n apostel aangestel het, soos 'n amptelike verteenwoordiger in die wêreld van die nie-Joodse mense, wat ook onbesnedenis in die Bybel genoem word. En so word hy toe op sy Romeinse naam Paulus genoem, en hy begin reg oor die antieke Romeinse ryk reis om mense van die opgestane koning Jesus te vertel. En dan het hy sy volgelinge deel gemaak van hierdie nuwe gemeenskappe wat kerke genoem word. En Paulus sou af en toe briewe skryf aan hierdie nuwe Jesus gemeenskappe om hulle te help om hulle geloof te koester of om vrae te beantwoord. En die boek van Romeine is een hiervan. Dit is eintlik tamelik laat in sy loopbaan geskryf. Nou ons weet uit die boek van Handelinge dat die Romeinse kerk al 'n geruime tyd bestaan het en dat dit uit Joodse en nie-Joodse volgelinge van Jesus bestaan het. Maar op 'n sekere stadium het die Romeinse keiser Claudius al die Joodse mense uit Rome verban. En toe omtrent 5 jaar later was al daardie Jode, insluitend die Jesusvolgelinge, toegelaat om terug te keer. En toe hulle terugkom, vind hulle 'n kerk wat baie nie-Joods in gewoonte en praktyk geraak het. En dit veroorsaak dan so baie spanning dat die Romeinse kerk in Paulus se tyd verdeeld was. Mense het van mekaar verskil oor hoe om Jesus te volg. Hulle het gedebatteer of nie-Joodse Christene die Sabbat moet hou of kosher eet of besny moet word. En daarom het Paulus hierdie brief geskryf om 'n paar dinge te bereik. Hy wou hê hierdie verdeelde kerk moet verenig word en vir 'n praktiese doel. Hy het gehoop dat die Romeinse kerk die wegspringplek sou word vir sy missie om selfs verder wes te gaan, al die pad tot in Spanje. En so het hierdie omstandighede Paulus gemotiveer om sy volledigste verduideliking oor die evangelie te skryf. Die goeie nuus wat hy oor Jesus se lewe, dood en opstanding wou aankondig. 12 tot 16. Maar onthou die groot prentjie. As gevolg van hulle geloof in Jesus is Jode en nie-Jode nou saam Abraham se familie. Daardie nuwe mensdom wat deur God se gees vernuwe word. En dit is dus hoe God sy oeroue beloftes vervul. Daarom is die enigste reaksie wat sin maak, dat hierdie Joodse en nie-Joodse Christene in een kerk verenig word. In hoofstukke 12 tot 13 wys hy dat hierdie eenheid sal kom vanuit die verbintenis om mekaar lief te hê en te vergewe. Jy sal liefde sien in hoe elkeen sy eie unieke gawes en talente sal gebruik om mekaar in die kerk te dien. En dit sal ook nederigheid en vergewingsgesindheid beteken. As hierdie verskillende etniese groepe en kulture saamkom in Jesus, is konflik onvermydelik. En dit kan slegs oorkom word deur die harde werk van vergifnis en versoening. Dit is hoe hulle die grootste van die Christelike deugde sal wys: liefde. Wat die Torah se grootste beveel vervul, naamlik om God lief te hê en jou naaste lief te hê soos jouself. In hoofstuk 14 en 15 fokus hy spesifiek op die sake wat etniese verdeling in die Romeinse kerk skep. Dis twispunte oor die Joodse voedselwette en die Sabbat. En Paulus sê hierdie praktyke definieer nie wie binne of buite Jesus se familie is nie. As mense verskil oor hierdie kulturele belangrike, maar nie essensiële sake, moet hulle leer om mekaar se verskille te respekteer. En dis die manier waarop liefde Jesus se familie sal heel maak en verenig. Paulus sluit die brief af deur eerstens vir Phoebe aan te beveel, wat 'n sleutelleier in die kerk van Kengree is. Sy het die eer gehad om die brief te vervoer en dalk selfs die eerste maal hardop voor te lees aan die Romeinse kerke. Paulus eindig deur al die mense te groet wat hy 'n lang tyd nie gesien het nie. En dan eindig dit so. Paulus se brief aan die Romeine. Dis een van die langste en betekenisvolste dinge wat ooit geskryf is deur die man wat voorheen bekend was as Saulus van Tarsus. Hy was 'n Joodse rabbi wat aan 'n groep behoort het, bekend as die Fariseërs.
En hy was passievol en toegewyd aan die Torah van Moses en die tradisies van Israel. En hy het Jesus en sy volgelinge as 'n bedreiging beskou. Maar toe het hy 'n radikale ontmoeting met die opgestane Jesus gehad, wat hom as 'n apostel aangestel het, soos 'n amptelike verteenwoordiger in die wêreld van die nie-Joodse mense, wat ook onbesnedenis in die Bybel genoem word. En so word hy toe op sy Romeinse naam Paulus genoem, en hy begin reg oor die antieke Romeinse Ryk reis om mense van die opgestane koning Jesus te vertel. En dan het hy sy volgelinge deelgemaak van hierdie nuwe gemeenskappe wat kerke genoem word. En Paulus sou af en toe briewe skryf aan hierdie nuwe Jesus gemeenskappe om hulle te help om hulle geloof te koester of om vrae te beantwoord. En die boek van Romeine is een hiervan. Dit is eintlik tamelik laat in sy loopbaan geskryf. Nou ons weet uit die boek van Handelinge dat die Romeinse kerk al 'n geruime tyd bestaan het en dat dit uit Joodse en nie-Joodse volgelinge van Jesus bestaan het. Maar op 'n sekere stadium het die Romeinse keiser Claudius al die Joodse mense uit Rome verban. En toe omtrent 5 jaar later was al daardie Jode, insluitend die Jesusvolgelinge, toegelaat om terug te keer. En toe hulle terugkom, vind hulle 'n kerk wat baie nie-Joods in gewoonte en praktyk geraak het. En dit veroorsaak dan so baie spanning dat die Romeinse kerk in Paulus se tyd verdeeld was. Mense het van mekaar verskil oor hoe om Jesus te volg. Hulle het gedebatteer of nie-Joodse Christene die Sabbat moet hou of kosher eet of besny moet word. En daarom het Paulus hierdie brief geskryf om 'n paar dinge te bereik. Hy wou hê hierdie verdeelde kerk moet verenig word en vir 'n praktiese doel. Hy het gehoop dat die Romeinse kerk die wegspringplek sou word vir sy missie om selfs verder wes te gaan, al die pad tot in Spanje. En so het hierdie omstandighede Paulus gemotiveer om sy volledigste verduideliking oor die evangelie te skryf. Die goeie nuus wat hy oor Jesus se lewe, dood en opstanding wou aankondig. 12 tot 16. Maar onthou die groot prentjie, as gevolg van hulle geloof in Jesus is Jode en nie-Jode nou saam Abraham se familie. Daardie nuwe mensdom wat deur God se gees vernuwe word. En dit is dus hoe God sy oeroue beloftes vervul. Daarom is die enigste reaksie wat sin maak, dat hierdie Joodse en nie-Joodse Christene in een kerk verenig word. In hoofstukke 12 tot 13 wys hy dat hierdie eenheid sal kom vanuit die verbintenis om mekaar lief te hê en te vergewe. Jy sal liefde sien in hoe elkeen sy eie unieke gawes en talente sal gebruik om mekaar in die kerk te dien. En dit sal ook nederigheid en vergewingsgesindheid beteken. As hierdie verskillende etniese groepe en kulture saamkom in Jesus, is konflik onvermydelik. En dit kan slegs oorkom word deur die harde werk van vergifnis en versoening. Dit is hoe hulle die grootste van die Christelike deugde sal wys: liefde. Wat die Torah se grootste beveel vervul, naamlik om God lief te hê en jou naaste lief te hê soos jouself. In hoofstuk 14 en 15 fokus hy spesifiek op die sake wat etniese verdeling in die Romeinse kerk skep. Dis twispunte oor die Joodse voedselwette en die Sabbat. En Paulus sê hierdie praktyke definieer nie wie binne of buite Jesus se familie is nie. As mense verskil oor hierdie kulturele belangrike, maar nie essensiële sake, moet hulle leer om mekaar se verskille te respekteer. En dis die manier waarop liefde Jesus se familie sal heel maak en verenig. Paulus sluit die brief af deur eerstens vir Phoebe aan te beveel, wat 'n sleutelleier in die kerk van Kengree is. Sy het die eer gehad om die brief te vervoer en dalk selfs die eerste maal hardop voor te lees aan die Romeinse kerke. Paulus eindig deur al die mense te groet wat hy 'n lang tyd nie gesien het nie. En dan eindig dit so. Romeine hoofstuk 16. Ek beveel ons suster Phoebe, wat dienaar is in die gemeente in Kenkree, by julle aan. Ontvang haar soos dit mense wat in die Here glo betaam, en staan haar by in enige saak waarin sy julle hulp nodig kry. Want sy was vir baie en ook vir my tot steun. Groete vir Priscilla en Aquila, my medewerkers in Christus Jesus, wat hulle lewe vir my gewaag het. Dis nie net ek wat hulle dankbaar bly nie, maar ook al die gemeentes onder die heidenasies. Groete ook aan die gemeente wat gereeld in hulle huis by mekaar kom. My groete verder ook aan my liewe vriend Epinetus, die eerste bekeerling vir Christus in die provinsie Asië.
en aan Maria wat baie moeite vir julle gedoen het. Gee my groete ook aan Andronikus en Junias, my volksgenote wat saam met my in die gevangenis was. Hulle is hoog aangeskrewe by die apostels en het voor my al Christene geword. En dan stuur ek ook groete vir Ampliatus, my liewe vriend in die Here, vir Urbanus my medewerker in Christus en vir my liewe vriend Stagus, ook vir Apelles. Hy het gewys wat in hom steek as gelowige. In die huis van Aristobulus, vir Herodion, my volksgenoot, en vir die uit die huis van Narcissus, wat tot die geloof gekom het. Groete verder ook aan Terfena en Terfosa, ywerige werksters vir die Here, en aan my liewe Persis, wat al baie vir die Here gedoen het. Dra ek my groete oor aan Rufus, die voortreffelike werker in diens van die Here, en aan sy moeder, wat ook vir my altyd 'n ma was. En dan ook nog groete aan Asinkritus, Phlegon, Hermes, Patrobas, Hermas en al die broers daarby hulle. Ook aan Philologus en Julius, Nereus en sy suster en Olympas en al die ander gelowiges daarby hulle. Groet mekaar met 'n soen van Christelike broederskap. Al die gemeentes van Christus stuur vir julle groete. Is 'n klomp name, is 'n klomp mense wat Paulus groet. En as ons hierdie gedeelte lees, dan sien ons daar so 27 name, 27 groepe wat geinlik noem word, wat hy dan groet. En hy begin dan by 'n vrou met die naam van Phoebe. Nou Phoebe is die persoon wat by hom was die heeltyd, en sy was baie geëer en geken gewees onder die mense vir die manier hoe sy gewerk het vir die Here. En sy is ook dan in die lys, heel eerste word sy genoem, en sy is 'n vrou, en sy word dan ook die een wat die brief gaan aflewer aan die gemeente in Rome. En wat dit nogal baie besonders maak is, in daai tyd het vrouens nie baie, hulle het geen plek eintlik gehad nie, die mans. En dis hoekom ons baie keer ook lees dat daar van mans geskryf word, en daar word geskryf sy vrou of sy dogter, hulle, die vrouens se name word nie geskryf nie, maar hier lees ons van vrouens se name wat pertinent genoem word. En dan mense bietjie kyk na hierdie mense wat hy noem, dan wil ek so 'n paar vir julle uitlig. Een van die mense wat hy noem, die twee, is 'n huwelikspaar wat ons hoor van Priscilla en Aquila, en dan sê hy dat Priscilla en Aquila wat en ook dan die gemeente wat gereeld by hulle bymekaar kom, hy sê hulle het hulle lewe gewaag vir my. Nou Priscilla en Aquila was dan ook die wat toe Paulus op 'n stadium gestenig was, het hulle hom hulp ontbied. Hulle was die klomp wat ingekom het en gehelp het en wat uiteindelik daarna verwys ook. Hulle was ook die wat deur Paulus se woorde en deur en die evangelie het hulle harte verander en later van tyd dan hoor hulle ook vir Apollos. Wat in Handelinge lees ons van Apollos wat besig is om vir die mense van Jesus te vertel en dan is Priscilla en Aquila daar en dan hoor hulle, hier is 'n paar plekke waar hy nog nie lekker goed ingeskool is nie. En dan vat hulle hom, nooi hulle hom huis toe en dan leer hulle vir Apollos alles van die leer van Christus. So Priscilla en Aquila lees ons baie van dat Paulus baie by hulle aan huis gekom het. Hulle was dan ook, soos Paulus, tentmakers van beroep. Ons lees dan ook van Epinetus, die eerste bekeerling uit Asië. En dan verwys hy ook na Maria. En dan word daar nie gesê van sy het enigstens die evangelie noodwendig verkondig met die woord nie, maar hulle sê wat sy alles vir julle gedoen het. So haar dade het die evangelie aan almal verduidelik en of almal gewys die manier hoe sy optree. Ons lees dan ook van Andronikus en Junias en hy verwys na hulle as sy volksgenote. Nou, die mense sê dat as hulle verwys na volksgenote, dan is dit een van drie dinge. Een, dat hulle definitief deel was van die stam van Benjamin waaruit Paulus kom en dis hoekom hy ook na hulle verwys as sy volksgenote. Maar hulle sê twee ook, dat omdat hulle ook sterk Jode was en hulle daai Joodse familiekring was, maar daar's mense wat ook sê, hulle glo ook dat hulle amptelik familie was, bloedsfamilie was van Paulus. En ons sien dat hulle ook op 'n stadium in die tronk was saam met Paulus. En dan sê hy, hulle was voor hom al Christene. Nou die, as jy gaan bietjie die kommentare lees, dan sê hulle dat
Hierdie twee persone was mees moontlik die persone wat tot bekering gekom het met die uitstorting van die Heilige Gees met Pinkster. En dat hulle lank voor Paulus, wat eers op die pad van Damascus tot bekering gekom het, al vir Christus geken en geleer ken het en vir Christus geleef het. En dis hoekom hy ook daarna verwys. En dan sien ons dat hy ook verwys na sy liewe vriend Stagos, Apelles. En dan sê hy van die huis van Aristobulus, die huis. En dan verwys hy ook na nog 'n huis, die huis van Narcissus. Maar hy noem die huis, maar hy noem nie noodwendig die twee persone nie. En wat die mense sê is, dit kan een van twee dinge wees, dat dit dalk nie mense was wat self tot bekering gekom het, die twee persone, en dit net hulle huishouding is wat tot bekering gekom het, en dat hierdie dalk slawe was, die huis, mense wat slawe was in hulle huis, wat vir Christus aangeneem het, maar die huishouding as sulks nog nie. En dis hoekom hy ook vir hulle groete stuur. En dan sien ons dat hy ook groete stuur aan Herodien, my volksgenoot. En dan twee vrouens, Tryfina en Tryfosa, en hulle name beteken letterlik dainty en skralig. En dan sê hy, hulle het hard gewerk vir die Here. En as dit nogal, toe ek het lees en weer keer gaan kyk, dan kry so halwe glimlag, want 'n mens sien baie keer as dit by dainty en skralig kom, dan sien 'n mens kan nie dit eintlik met harde werk, soos in hande en stomp vingers werk en hande wat vuil raak van die werk. Jy sien eintlik meer daai duintierigheid. Hulle name het beteken, maar selfs daar wys dit weer dat hulle het nie, dat selfs dit hulle afsit vir die evangelie nie. Hulle het hard, heel hartig vir die Here gewerk. En dan verwys hy ook na sy liewe Persis, wat ook dan 'n vrou is. En dan verwys hy na Rufus. En Rufus se ma. Nou, as jy gaan lees van Rufus, Rufus was, sy broer was Alexander gewees, en Rufus se pa was Simon van Sirene. En as jy die woord en die naam hoor Simon van Sirene, dan kom daar dalk 'n klokkie wat nou by jou lei oor die kruisdood van Christus. Want Simon van Sirene was die persoon gewees wat hierdie Romeinse soldate gedwing was om Christus se kruis verder te dra toe Christus struikel en het nie meer kon dra basies nie. Het hulle hom gesê, jy moet die kruis verder dra. En hierdie Simon van Sirene, lees ons dan nie meer verder van nie, maar hulle het tot bekering gekom. Want ons lees later van tyd, het Paulus baie by hulle aan huis gekom, en ons lees ook nie meer van Simon nie, want Simon het in daai tyd al gesterf. Maar hy praat van sy seun Rufus, en dan sê hy, Rufus, wat so baie vir ons gedoen het, en beteken het vir hom. En dan sien ons ook, dat hy verwys na sy moeder, Rufus se moeder, dat hy baie, en het was sy vir hom ook basis soos 'n ma was, baie by die huis gekom, so ons hoor 'n vrou wat versorgend was. En dan lees ons van 'n klomp man se name en al die broers wat by hulle was, en dan Philologus en Julius, en hy praat van Olympus, hy praat van 'n klomp mense wat hy noem, en wat hierdie goed so amazing maak is, dat die mense wat hy noem, van hulle is slawe, van hulle is vry mense, van hulle is Jode, en van hulle is Grieke, en van hulle is vrouens. So dit wat ons nou ook gesien het en bietjie geluister het van die boek van Romeine, dat gesê het van hierdie gemeente wat in twee was, en Paulus se boodskap, dat hulle een kerk moet wees, dat Christus die versoening gebring het tussen die twee groepe, die onbesnydenis en die besnydenis, die Jood en nie-Jood, dat hy dit hier demonstreer deur sy brief, deur vir hierdie mense wat eintlik nooit saam in een sin genoem gaan word en in een gesprek geopper gaan word nie, hy verwys na hulle en hy sê nie net dankie nie, hy sê individueel dankie vir wat elkeen vir hom en vir die evangelie en vir die kerk van Christus beteken. En dan ons kernteks is waar ons vers 8 lees, wat dan sê, en dan stuur ek ook groete vir Ampliatus, my liewe vriend, in die Here. In die Here. Nou, toe ek nou hierdie van in die Here so
bietjie weer na kyk en dink. Daar's 'n fliek wat jy sekerlik gesien het. Avatar. Ek glo van julle het die fliek iewerste al gesien. Nou in Avatar sien ons die volgende gedeelte dat 'n persoon gaan en dan kom hulle by hierdie groep uit en hulle kan nie deel raak van die groep nie. Hy moet eintlik binne in 'n liggaam in wat deel is van hulle sodat hy dan daar kan doen waarvoor hy geroep is. En raak hy deel van die groep mense. Dit lyk so. You Jake Sully? I'd like to talk to you about a fresh start on a new world. Marine in an avatar body. In Christus. As ons die stuk lees van in Christus, dan hoor ons Johannes 15. Johannes 15 wat sê, julle moet in my bly en ek in julle. 'N loot kan nie uit sy eie vrugte dra as hy nie aan die wingerdstok bly nie. En so julle ook nie as julle nie in my bly nie. Ek is die wingerdstok, julle die lote. Wie in my bly en ek in hom, dra baie vrugte, want sonder my kan julle niks doen nie. Hierdie gemeente wat ons van lees in Rome, hierdie gemeente kon nie op hulle eie die versoening bewerkstellig dat Griek en Jood, besnydene, onbesnydene, slaaf en vry, man en vrou, saam as broers en susters kon kom nie. Nee, dit kan net plaasvind in Christus. En as ons nou hierdie 40 dae geluister het en bietjie gepraat het en bietjie met mekaar gedeel het oor vriendskappe, het ons op 'n stadium vir mekaar gesê dat Christen vriendskappe baie besonders is. Want ons is dan vriende in Christus. En dit maak die verskil, want as ek 'n vriend in Christus is, dan is die Heilige Gees deel van die hele pakkie. En is die Heilige Gees die een wat ons eintlik aan mekaar verbind, die Gees van die Here. Wat maak dit wanneer ek kwaad raak, wanneer daar geskille is, wat ons ook gehoor het van dieselfde geskille tussen Paulus en Barnabas, die Heilige Gees by ons elkeen is en bly, sodat wanneer ons selfs van mekaar verskil en selfs hewig van mekaar verskil, ons weet dat alles ten goede meewerk vir die wat geroep is in Christus Jesus. Sy Gees sal ons oortuig. Sy Gees sal ons weer bring op die pad van versoening. Want dis die Gees van die Here. As ons dink aan in Christus, dan sê ons ook in Kolossense 3, wat sê dat vroeër het julle ook aan die dinge meegedoen, en dan die dinge, praat hy van al die slegte, die ruzie, die verkeerde dinge wat eie was van die mense van daai tyd, maar dan sê hy, vroeër het julle ook aan die dinge meegedoen, toe julle nog daarin gelewe het, maar nou moet julle al hierdie dinge laat staan, woede, haat, nait en gevloek. Vuiltaal moet daar nie uit julle mond kom nie, en moenie vir mekaar lieg nie. Julle het met die ou sondige mens en sy gewoontes gebreek, en leef nou die lewe van die nuwe mens, wat al hoe meer vernuwe word na die beeld van sy Skepper en tot die volle kennis van God. Hier is dit nie van belang of iemand Griek of Jood is nie, besny of nie besny nie, andertalig, onbeskaafd, slaaf of vry nie. Hier is Christus alles en in almal. Julle is die uitverkore volk van God, wat hy baie lief het. Daarom moet julle meelewend, goedgesind, nederig, sagmoedig en verdraagsaam wees. Wees geduldig met mekaar en vergewe mekaar as die een iets teen die ander het. Soos die Here julle vergewe het, moet julle mekaar ook vergewe. Bo alles moet julle mekaar lief hê. Dit is die band wat julle tot volmaakte eenheid saambind. En die vrede wat Christus gee, moet in julle lewens die deurslag gee. God het julle immers geroep om as lede van een liggaam in vrede met mekaar te lewe. Wees altyd dankbaar.
Die boodskap van Christus moet in sy volle rykdom in julle bly. Leer en onderrig mekaar met alle wysheid. Met dankbaarheid in julle harte moet julle psalms, lofgesange en ander geestelike liedere tot eer van God sing. En wat julle ook al doen, sê of doen, sê en doen dit alles in die naam van die Here Jesus en dank God die Vader deur hom. In Christus. Ons kan net gemeente wees as dit is in Christus. Christus is waaroor dit gaan. Nou, as ons vir Christus uit dit uitneem, dan val vriendskappe. Dan gebeur daar dinge wat vir ons niks anders te laat lyk as die wêreld nie. Maar as Christus daarin is, lyk dit en is dit anders. Nou, ek wil 'n voorbeeld gebruik. Ek dink aan my eie ma. My ma was die gom gewees van ons familie. Toe my ma geleef het, was dit die plek waarna toe ons gegaan het vir vakansies. Ek gaan vir my ma kuier, ek en my vrou en my meisiekind gaan vir my ma kuier. My broer is daar, ons kuier. My suster kom uit Transvaal en kom kuier en my ander suster het baie keer selfs van oorsee af gekom en kom kuier. Sy was die plek gewees waarna toe ons gegaan het. En omdat sy die plek was waarna toe ons gegaan het, het ons mekaar dan ook baie gesien. Ma wegval. En selfs ook, as ek dink aan my eie vrou se ma, met die wegval van daai persoon, kom ons nie meer so baie by mekaar nie. Praat ons wel, maar is daai tipe van gom so bietjie losgegaan. Christus is die een wat met respek gesê soos die ma wat die kinders by mekaar hou. Die een waarna die kinders toe gaan. Ja, daar was tye gewees wanneer ek na my ma toe gegaan het en my suster na my ma toe gegaan het, maar ek en sy nie op daai oomblik baie lief was vir mekaar nie. Of sal ek sê, ons was mekaar lief, maar ons het nie mekaar van gehou daai tyd nie. Want daar was geskille baie keer. Maar omdat sy na my ma toe gegaan het, want my ma was die een vir wie sy gaan kuier het, en ek na my ma toe gaan vir wie ek gaan kuier het, het ons by mekaar aan tafel moes sit en het ons geskille kon uitsorteer. En dit is wat dit beteken in Christus. Wanneer ons by Christus is en hy sê, bly in my. Ja, as daar dinge is wat nie reg loop nie, as daar vriendekringe is wat dalk seer kry, maar ons bly in Christus, sal hy deur sy gees weer die versoening bewerkstellig, sal hy weer dat ons weer hande vat. En ons het verlede Sondag het ons 'n nagmaal gehad en dit sou amazing gewees het as ons vandag selfs weer 'n keer die nagmaal kon gehad het, waar ons om 'n tafel, eintlik moes die hele gemeente om een tafel kon sit en ons hande kon vat en weet in Christus is ons broers en susters. In Christus maak dit nie saak of ons van mekaar verskil nie. In Christus maak dit nie saak of ons eers op dieselfde vlak is in ons lewe nie. Want in Christus is ons verbind aan mekaar deur sy bloed. Christus is die een wat dit vir ons moontlik maak om vriende te kan wees. Want jy sien, sonder Christus kies ek my vriende op grond van sekere kategorie. Daar is sekere belangstelling, sekere dinge waarin jy moet kan voldoen. Wat maak dit ek en jy gaan vriende wees al dan nie? In Christus val daai grense weg. Want sien, ons het grense in ons kop. Ons het grense waar volgens mense hanteer. Daai grense kan dalk wees taal, kleur, jou politieke party waarin jy behoort, wat se kant van die dorp jy is, wat se werk jy doen. Ons het grense. Dis Christus wat die grense laat val. Dis Christus wat dit moontlik maak dat ons kan uitreik na mekaar. En Paulus wys dit deur sy brief. Hy sluit sy brief af. Die hele Romeine brief
skryf hy van hoe die Here gekom het om hierdie twee groepe met mekaar te verenig. Maar dat hierdie twee groepe so sukkel, want hulle kyk so vas aan die godsdiens. Maar dat hy kom en sê, nee, dit gaan nie oor die godsdiens nie, dit gaan oor die verhouding waarin ek staan, dat Christus dit moontlik gemaak het, dat ons in een gemeente verenig kan word. En dan doen Paulus dit, deur dan ook vir hulle te wys, dit is moontlik, en hy skryf in sy bedanking, die mense wat hy bedank, is mense, wat dan uiteenlopend, waar hierdie twee groepe, hy eindelijk vir hulle sê, julle kry dit reg. En ons sien dit in vers 8. My vriend in Christus. Wie en wat is ons sonder Christus? Die mees bejammeringswaardigstes van almal, sê Paulus ook. Maar in Christus is ons meer as oorwinnaars. In Christus is alles moontlik. Jy sien, vriendskap is 'n kosbare gawe. Vriendskap kom van die Here af. Dis die Here wat dit bewerkstellig het, dat ons, wat in vyandskap met God was, weer in vriendskap met hom kan kom. Dis Jesus wat op 'n stadium na sy disippels gedraai het en gesê het, kyk, ek noem julle nou my vriende. En ons is ook dan vriende in Christus. As die res van die wêreld uitstap, is jy die een wat omdraai vir my. As die paaie voor my dof raak, is jy die een wat langs my sal bly. Daar's niemand wat my beter ken, niemand wat my beter verstaan. Saam met jou kan ek net wees wie ek is, waar ons ook al gaan. Ware vriende sal ons bly, dis die leese tussen jou en my. Iemand soos jy sal ek nergens kry, ware vriende. Net soos vinkel, vinkel en koriander, die ene soos die ander, is asof ons die selfde dank. Jy hoor my, as niemand anders oorbly, vir altyd is ons saam aan mekaar gebind. Vir jare saam die pad geloop, goed en sleg het ons saam gedeel. In ons harte die herinnering, niemand sal dit ooit van ons kan steel. Ek sê vir jou soos jy vir my, dag en nag, ek luister wat jy sê. Daar's 'n goue draad wat loop deur ons verhaal, mag het nooit te einde hê. Ware vriende sal ons bly, dis die leese tussen jou en my. Iemand soos jy sal ek nergens kry, ware vriende. Net soos vinkel, vinkel en koriander, die ene soos die ander, is asof ons die selfde dink. Jy hoor my, as niemand anders oorbly, vir altyd is ons saam aan mekaar gebind. Na, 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 na. Ware vriende sal ons bly, dis die leese tussen jou en my. Iemand soos jy sal ek nergens kry, ware vriende. Ware vriende sal ons bly,
sluit die oë. Here, ons wil vir u sê dankie vir vriendskappe. Dankie Here vir BFFs, best friends forever. Dankie dat u ons grootste vriend is. Here Jesus, ons wil vra dat u deur die Gees elkeen van ons so naby aan u sal hou en trek, dat ons al meer soos u sal lyk en al meer soos u sal optree. Dat ons al meer u beeld sal verteenwoordig hier op aarde. En ons as 'n gemeente mag ons net vriende wees van mekaar, vir mekaar nie, maar regtig ware broers en susters in Christus. Amen. Ek gaan dan nou vra dat ons nou sal staan en in die boekie, aan die einde van die boekie, is daar 'n temalied. Ons het hom op 'n stadium al gesing. Dit is 'n baie bekende wysie, dit is wat 'n vriend het ons in Jesus, maar die woorde gaan nou hier op wees. En ek wil vra dat ons dan sal staan en dan wil ek vra dat jy dan ook met die wat in jou bank is, dalk net wil inhak. Dat ons die gedeelte dan eindelijk saam sing wat dan sê van ons is vriende in die Here. Mag ons van hier af uitgaan en mag ons in Christus bly. Mag hy die een wees wat ons as broers en susters aan mekaar verbind en mag ons leef as die familie van Christus. Amen.